In hierdie vraag word jy 'n gewone getalpatroon gegee en jy behoort redelik maklik te kan bepaal wat die reël is vir hierdie spesifieke getalpatroon. En dit is nou wat hulle vir jou daar vra. Verskaf 'n reël. Onthou net jy sal hierdie reël in 'n algebraïese vorm moet gee. Want hulle vra vir jou dan om die 11de term te kan bepaal. Nou hulle kon net so maklik vir jou gevra het om die 200ste term te bepaal. Wat beteken jy kan nie gaan en die volgende aantal terme gaan uitskryf as jy nou weet wat jy moet bytel of aftrek of maal of deel om elke keer die volgende term te kry. Jy kan nou nie gaan en 200 van hulle gaan uitskryf nie. Jy gaan nooit jou vraestel klaar kry as jy so 'n vraag in 'n toets kry nie. So jy het nodig om daardie reël wat hulle vir jou vra as 'n algebraïese formule te gee. Ons noem dit die algemene term. En dit is gewoonlik iets soos T en is gelyk aan wat ook al, dan is daar 'n n. En daardie n is die posisie. So dis die eerste term, tweede term, derde term, vierde term. So jy moet met daardie selfde formule, as jy 1 in n in vervang, 13 kry. En as jy 2 in vervang, moet jy 24 kry. So jy moet daardie formule kry. Dis waaroor hierdie hele vraag gaan. Is die formule vir die algemene term, sodat jy kan die 11de term daarmee bereken.